Wat? Is Ek ons nou weet nie. live? Wel, daar staan live. So hy record nou. Ja, ek dink so. Ek hoop so. Okay, dis die eerste keer. Gaan die mense ons nou hoor? Ek dink hulle Okay, gaan dalk. Ek hoop so. Wie ever daar buitekant is, hierdie is ons eerste live. Apparently moet ons lives doen, so hoop dit werk. Ek weet nie. Ja, ek hoop ook so. So Ons is live. So ons is apparently living in the live. Okay, live let's on go. the wow. Let's go. Okay. So, wat wil jy oor praat? Okay, ek wil graag met julle gesels oor hierdie verskriklike oulike koppietjies wat ons hier het, wat ons ons lekker koffie in geniet. Wat? Pas. Jy kan nie. Want ek gee nie om of ons op live is nie. Het jy melkie ingesit? Ek het dit nie gemaak nie. Wie het hierdie frakkening, dis warm. My lippe het gebrand. Maar nou het jy 'n blikkeel. Ek's besig om jou te train. So ons kan nie hierdie edit nou of enigiets. Nee, die wie gesien het jy spoeg uit, het nou Frak. gesien jy. Sorry, julle. Ja, so Okay, Kyk, so die Baliefees. Die Baliefees en hierdie oulike koelkoppies wat ons eintlik wil bemark vir julle. Dis hy, kyk hoe mooi Met is die hierdie, né? 70 reunion, die 70 is omgekeer want is op 'n kamera, dis nie regtig verkeerd om Maar dis nie. baie mooi. En dan so om met hierdie mooi teksversie of motiverende versie wat daar ook op is. So julle kan julle koppietjies vir die Baliefees, skiel gaan my foon ook amper pap. Dus ons moet kyk as 'n mens live sien dat Okay, ons voor in kom die ons pad maak gaan net nie. klaar. Ons het 'n viewer verloor nou net. Sorry. Okay. Anyway, ja, so hierdie koppies R150 elk. So bestel dit voor die tyd. Het jy Judith se nommer hierso? Nee. Maar bel vir Judith. Bel vir Judith van Balfour Gekombineerde Skool. Ons sal die nommertjie ook post. Haar nommer is eintlik op al die Bali posts. So jy kan Balfour skool bel of jy kan vir Judith direk bel. Bestel so 'n oulike koppietjie. Hulle is R150. Jy moet hulle voor die tyd bestel. Jy kan hulle nie custom daarso koop nie. Die Baliefees is tussen die 25ste, vanaf die 25ste Feb tot die 1ste Maart en ja, ons verwag ongelooflike van geleenthede daar. Die 25ste is daar 'n talentkompetisie, so as jy nog nie deelgeneem het nie, kom kyk. Dan is daar ook die Bali Beauties die 26ste Ag, het gaan net absoluut fun wees. Ek dink dit gaan absoluut amazing wees. En dan die 27ste en die 28ste is die groot ding waar oulike gaskunstenaars gaan wees, soos onder andere Gerard Steyn, Van Koet, Andre G van Koet, Koet, die en, sterk manne, dit gaan Just baie lekker James wees. gaan ook daar wees. So en dan ons oulike koekoff met meneer en mevrou Fantasties om te kyk wie die beste curry gaan maak. So ja, en kaartjies is net R150. Kry jy jou koffie gedrink, Basil? Just, dis warm. Karel, sit julle ook met hierdie ding dat jou vrou vir jou koffie. Dis soos Leon nou die dag. Jy weet, hoe moet ons weet hierdie goed is so warm? Jesus, dis warm. Maar julle verhemelte is nou Ja, snaaks genoeg, dis hoe hy sy Anyways. trouvrou ontmoet het met te warm koffie en hy wou haar eintlik uitgetrap het oor die warm koffie en toe raak hy verlief. So. So ja, dit werk om vir jou man warm koffie te bring. Jy weet ek doen hierdie live met my brille aan. Dis okay. Oh my word. Okay, maar anyways, julle Balfour fees wat nou ook kom, baie lekker. Ons sien baie uit daarna. Ek dink almal van julle moet daar wees. Baie baie lekker wees. So ja. Ja, net 'n belangrike dingetjie, gee vir ons ook 'n comment as julle meer info wil hê oor dit. Dan kan ons vir julle connect met die regte mense. En ook laaste ding, die kaartjies is R150 vir 'n volwassene, R100 vir 'n hoërskoolkind en R50 per kind. Maar hier's die nice ding. Dit is vir die hele week se toegang. So jy koop net een keer jou kaartjie en jy kan elke dag. Ja, ek het nie gaan. eintlik dit lekker verstaan nie, maar ek meen, wat 'n bargain is dit? Ek meen, jy koop een keer 'n kaartjie, is die hele tyd daar. Dit is awesome. Ja, so dit is baie cool. So julle kan regtig comment vir ons as julle meer info soek op dit. En ook asseblief los ook vir ons 'n comment as julle hou van ons live en as julle ons wil motiveer, moet asseblief nie vir ons sê as dit terrible was nie, ons gaan huil. Ek's ernstig. Maar ja, drop 'n comment daar so. Ons wil graag hoor van julle en laat ons weet wat dink julle en as julle meer info soek, vra vir ons. Yes. Okay. 100%. Cool. Dankie julle. Lekker dag. Okay, bye. Maak seker dat as jy koffie drink, dit nie warm is nie. Lekker, né? Nee, gee vir jou man warm koffie. Hy raak verlief. Bye.